I didn't state the entire thing was 2 seconds, no. Ah, let's do that then. The entire time that you were actually watching what was going on? 8 to 10 seconds, probably. 8 to 10 seconds. Yes. And that's when you had your focus specifically on what turned out to be, as we now know, Trayvon Martin and George Zimmerman, right? Correct. You didn't know it then, but now we know who they were. Yes. So 8 to 10 seconds, you were watching them do whatever was happening. I would say yes. Okay. Like, there was only one person, then I could see a second person, and it looked more of just a tussle. And that's when I thought it got serious, when it moved up to the sidewalk and he was more in a straddle position, and arm movements were going downward. But I couldn't 100% say those were actually strikes or if they were just arm movement going downward. Please be seated. Members of the jury, have you reached a verdict? If you'll please fold the verdict form and hand it to Deputy Jarvis. Okay, if you'll please publish the verdict. In the Circuit Court of the 18th Judicial Circuit in and for Seminole County, Florida, State of Florida versus George Zimmerman. Verdict, we the jury find George Zimmerman not guilty. So say we all, four person. Hofsaal aanklaar. Rechter kan nogal tamelijk intimiderend wees. Ons allemaal het laatst jaar iets van het gesien met die Oscar saak toe ons in die hofsaal ingetrek is. En dan, die wat jy nou gekyk het, een vryspraak. En dis waaroor Openbaring 12 vers 11 gaan. As jy nou in ons familie is, dan doen jy nou die 16 dae van oorwinning, 17 dae van oorwinningsgebede. En ons praat 'n bietjie vanaand daaroor. Openbaring 12 vers 11 is die skrifie wat jy gaan lees, maar lees om vers 10 saam. En eindelijk kan jy van vers 1 aflees, want dan kry jy 'n bietjie agtergrond oor die draak en hoe hy beskryf word. Maar in vers 10 word hy dan beskryf as 'n aanklaar. Die duivel is 'n aanklaar en hy is baie goed daarmee om jou aan te kla. En dan vers 11 praat van hom oorwin en hulle het hom oorwin. En daai woord in Grieks beteken om te onderwerp, om te oorwin of om 'n hofsaak te wen. So, dit gaan oor as Jesus Christus Here van jou lewe is, dan vergewe hy jou al jou sonde en sy bloed was jou skoon, want dis wat vers 11 sê. Lees Openbaring 12 vers 11 weer, hulle het oorwin deur die bloed van die lam. So hoe word 'n mens vrygespreek? Deur die bloed van die lam. Jesaja 1 vers 18 is daar wat jy moet lees. So, as hy sê en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam, en jy lees Jesaja 1 vers 18, dan sien jy dat die bloed van Jesus is 'n stain remover, wat niks anders kan wegwas nie, want jy weet wat, sonde het nie net 'n effek op jou lewe nie, maar hy veroorsaak ook vlekke. Dis soos 'n mens kan in die modder speel, jy klim uit die modder uit, maar dan is jy nog steeds vol modder. So, sonde los diep vlekke, wat nie uitgewis kan word deur enigiets anders nie, maar die bloed van Jesus. En dis waar ons 'n bietjie met mekaar vir 'n paar weke oor gaan praat, maar die bloed van Jesus. So, daar's 'n vers wat jy moet lees in 1 Johannes vers 1 vers 7 en dan is daar 'n baie belangrike vers in Romeine 10 vers 9. Dis 'n baie belangrike woord wat daar voorkom, naamlik die woord sozo. En sozo beteken letterlik om volkome heel te wees in elke area van jou lewe. Volkome in elke area van jou lewe. Dit beteken, Jesus red jou, hy vergewe jou, hy maak jou gesond, hy bevry jou, hy seën jou, hy maak jou voorspoedig. So, hulle het hom oorwin. So, oorwinning is vir jou dan moontlik. En dis waaroor ons praat, oorwin. En praat 'n bietjie met mekaar daaroor, of maak vir jouself 'n lysie. Wat is die goed wat jy graag wil oorwin? In jou eie lewe, in jou huis, in jou huwelik, met jou kinders. Wat is die goed wat jy wil oorwin? Want dis waarvoor die bloed van Jesus gekom het. Dit beteken hier en nou. Iemand sê dit baie mooi, hy sê nie in the sweet by and by when I die nie, but down on the ground while I'm still around. En hulle het hom oorwin. Oorwin. Nou om iets te oorwin moet jy oor iets klim. En dis 'n bietjie waaroor ons 'n bietjie met mekaar moet praat. Wat is daar wat jy wil oorwin? Nou, om nou af te sluit met die hofsaakbeeld is, so as die duivel die aanklaar by jou kom, en hy kla jou aan van, ja, maar jy sê jy is 'n kind van die Here, hoor hoe praat jy, en jy sê jy is 'n kind van die Here, maar kyk wat doen jy, en jy is 'n kind van die Here, maar jy kan nie dit nie, jy is maar swak.
dan kom God die rechter en hy leen sy oor die rechtbank en hy vra, wat pleit jy? So sit jouself nou vir oomblik gou in daai situasie dat jy is hier in die beskuldigde bank en hier staan die aanklaer en hy sê, hierdie goed het jy gedoen en jy weet alles is waar en God vra, wat pleit jy? En jou advokaat die Heilige Gees fluister in jou oor, pleit die bloed. Want die bloed van Jesus Christus reinig ons van alle sonde. Jy sien, ek pleit nie skuldig nie, ek pleit die bloed. Ek pleit nie die swakhede nie, ek pleit die bloed. En ek wil julle moet een bietjie daaroor met mekaar praat en bring een paar goed naar die Here toe. En wanneer jy weer naar jezelf kyk en die duivel kla jou aan, doen een ding, jy pleit nie skuldig nie, jy pleit die bloed. Daar is een paar goed wat julle met mekaar daaroor moet praat en daar is een paar goed wat julle een bietjie daarna kan kyk in die skrif en bespreek dit dan een bietjie met mekaar en kom jy in oorwinning.